Ek vertrou dat die Here vandag vir jou sal hoop gee. Weet jy, voel dit vir jou of dinge hopeloos is? Voel dit vir jou of dinge nie gaan uitwerk nie? Ek wil vir jou sê dis oukei as dit so voel. Dis oukei as jy voel dinge wil nie uitwerk nie. Dis oukei as jy dink ek het alles probeer, maar dit werk nie vandag vir my uit nie. Dis oukei wanneer hierdie dinge met 'n mens gebeur. Want die Here kom vandag en hy sê vir jou, ek gee vir jou hoop. Ek gee dit vir jou want ek is die een wat vir jou deurbreek. Romeine 15 vers 13 sê, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede in geloof, sodat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is vandag jou antwoord. Haal vandag jou oog af van dit wat jou so hopeloos maak, dit wat jou so moedeloos maak, dit wat jou seer het. Dalk het jy pyn vandag, dalk gaan jy deur 'n baie, baie moeilike tyd vandag. Sit vandag jou hand in die hand van die leiding van die Heilige Gees. Die Heilige Gees gaan jou rig na die verlossingsplan van die Here. Jy sal sien dat jy het 'n hoopvolle toekoms. Saam met die Heilige Gees sal hy jou ondersteun. Die Bybel sê hy kom ons swakhede te hulp en hy dra ons en hy versterk ons. Jy kan vandag weet, jy hoef nie moedeloos te bly nie. Jy hoef selfs in jou lewe nie meer jou eie planne te maak en jou eie geleenthede nie. Vertrou die Heilige Gees. Hoop is daardie brandstof vir môre. Hoop dat dit gaan deurbreek. Hoop dat die antwoord daar gaan wees vir jou. Wat is die antwoord? Jesus is jou antwoord. Jesus is jou antwoord. Alles sal vergaan. Dalk vergaan ons liggaam, ons uiterlike, die omstandighede. Alles sal vergaan, maar Jesus sal bly staan. Hoop is jou brandstof. God plant vandag vir jou hoop. Selfs in 'n woestyn kom daar 'n fontein vandag. Sy Gees blaas nuwe lewe in jou drome in. Ek wil vandag vir jou sê, skryf dit ergens neer, ek hoop. En ek wil vandag vir jou sê, jy hoef nie self die hoop te dra nie. Jy dra God se hoop. Jy is bestem om te wen. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U vir hoop vandag. Dankie dat ons U kan vashou in ons hoop, Here. En dankie, Here, dat ons kan deel wees en kan inkoop in die plan van die Here. In Jesus naam. Amen. En God bless.